Nee, stop dit. Moenie, want ek sê so. Oi, oi, oi. Nee, moenie jou handdoek op die vloer los nie. Moenie sulke stinkwinde los nie. Nee, nee, nee. Geagte voorsitter, die woord nee word seker 5 miljoen keer 'n dag in ons huis gesê. Goeie getrollie, ma en pa. Wanneer sê julle 'n bietjie ja? Dames en here, elke huis moet 'n ja-dag hê. Want ja gee pret en plesier, ja leer ons lesse en ja gom nie gesin. Ma en pa, maak vas julle gordels, want hier kom 'n rit vol pret en plesier. Al wat ons vra is ja, ja vir ekstra speeltyd, ja vir nog 'n snytjie koek. Hou tog op die leisel so styf vashou. 'n Spelterapeut, Dr. Wietske Boon, stem saam. My ma lees op haar blad van 6 April 2025 dat ouers te veel reëls maak en dat hulle so nou en dan 'n bietjie mag ontspan. 'n Ja-dag verander 'n gewone dag in 'n avontuur. So hoera vir ja! Ma en pa, spits julle ore, want my volgende rede kom in vrede. 'n Ja-dag leer ons lesse wat ons nie uit boeke kan leer nie. Wanneer ouers meer gereeld ja sê, leer kinders dat hulle idees ook belangrik is. Vertel Melissa Roos, 'n slim sielkundige, op haar webwerf van 12 Mei 2025. Sy sê, ma en pa moet ons kans gee om self besluite te maak, want so leer ons meer oor die groot menswêreld. Ja, dames en here, 'n spesiale dag vir ja, kom hele gesin soos koeksusters aan mekaar. Ja vir dans in die reën. Ja vir voorpa onder ma se eetkamertafel. Dr. Melanie van Zyl vertel op RSG van 3 November 2025 sy dat ja sterker familiebande bou. Wanneer ouers meer gereeld ja sê, wys dat almal omgee en saam staan. Voorsitter, elke huis moet 'n ja-dag hê, want ja gee pret en plesier, ja leer ons belangrike lewenslesse en ja gom nie gesin vir al mekaar. So kom ons sit vir nee vir eers op ys, want op kinders se geluk is daar geen prys. Ma en pa, hier staan ek nou en vra, asseblief sê 'n bietjie ja.